Welkom by ons video oor belasting op toegevoegde waarde, algemeen bekend as BTW. In hierdie video gaan ons ondersoek wat BTW is en hoe dit binne die ekonomie funksioneer en beide besighede en verbruikers beïnvloed. Belasting op toegevoegde waarde is 'n indirekte belasting wat gehef word op die verbruik van goedere en dienste. Dit word by elke stadium van produksie of verspreiding gehef, gebaseer op die waarde wat by elke stap bygevoeg word. BTW word deur besighede namens die regering ingevorder. Uiteindelik dra die eindverbruiker die koste, aangesien besighede BTW op verkope hef en dit op aankope verhaal. Besighede speel 'n belangrike rol in die BTW-stelsel. Hulle hef BTW op hul verkope, bekend as uitsetbelasting, en BTW op hul aankope verhaal, bekend as insetbelasting, die verskil aan die belastingowerhede oor te betaal. BTW word by elke punt in die voorsieningsketting gehef. Besighede betaal slegs belasting op die waarde wat hulle toevoeg, wat verseker dat die belastinglas oor die hele voorsieningsketting versprei word. Die BTW-stelsel is ontwerp om te verseker dat die belastinglas oor die voorsieningsketting gedeel word. Dit beteken dat terwyl besighede die belasting hanteer, die finale verbruiker uiteindelik die koste dra. Dit is noodsaaklik vir beide besighede en verbruikers om BTW te verstaan. Dit beïnvloed pryse, aankoopbesluite en algehele ekonomiese aktiwiteit, wat dit 'n noodsaaklike komponent van die belastingstelsel maak. Dankie dat u ons video oor belasting op toegevoegde waarde gekyk het. Ons hoop dat dit verduidelik het hoe BTW werk en die betekenis daarvan in die ekonomie. Bly ingelig en neem wyse finansiële besluite.